Ons is vandag by dag 14 van die dagstukkies, Filippense 1 vers 6. Ek is oortuig dat God die goeie werk wat hy in julle begin het, sal voortsit totdat hy dit voltooi op die dag wanneer Jesus Christus terugkom. Wat 'n voorreg is dit nie om te weet dat God in elkeen van ons goeie werke beskik het en wat ons kan uitvoer elke dag. Here, dankie dat u dit vir elkeen van ons beskore het.